Goeienaand elkeen. Niks is lekkerder om 'n Sabbat te open met die koning van die eeue nie. Ons het elke dag wat ons met ons herder stap en ons kan verseker weet dat hy is altyd daar en hy is langs ons, hy is agter ons, hy is bo ons. So ons het 'n herder wat vir ons liefhet. En daarom wil ek vir julle weer eens 'n baie mooi psalm lees wat wel bekend is, maar 'n psalm wat mens laat diep dink wanneer jy die woorde een vir een vat en dit opbreek. Ek gaan dit nie vanaand doen nie, maar ek gaan hierdie Psalm 23 vir u lees terwyl ons hierdie Sabbatsure ingaan. Mag dit 'n geseënde Sabbat vir u wees, 'n blye Sabbat en 'n Sabbat wat u verkies om altyd saam met u herder te stap. Kom ons open net met gebed. Liewe Here, dankie dat u ons nog nooit gelos het nie, dat u 'n padkaart vir ons gegee het, dat u vooruit gegaan het en daai pad gestap het, dat u ons nooit vergeet nie. Gaan 'n mens se verstand soms te bowe, maar u is altyd daar. En Here, lei ons nou dat ons hierdie Sabbat in kan gaan met vreugde in die Here, in Jesus naam. Amen. Die Here sorg vir my soos 'n herder wat sy skape oppas. Ek het niks meer nodig nie. Hy gee vir my die heel beste van alles: kos, veiligheid en vrede. Omdat die Here by my is, bekommer ek my nie. Wanneer ek moedeloos raak, laat hy my die lewe weer anders sien. Hy gee my die krag om elke dag reg te lewe. Soos 'n goeie gids lei hy my elke dag om volgens sy wil te lewe. Almal in my lewe kan sien hoe belangrik God is. Selfs wanneer die lewe vir my so donker word dat ek nie meer weet watter kant toe nie, sal ek nie bang wees dat probleme my onderkry nie. Want U is altyd by my. Dit troos my dat U my lei en beskerm. U laat my veilig voel. Soos 'n gasheer sit U net die beste van die lewe aan my voor. Hulle wat nie naby U lewe nie, kan maar net verleë toekyk. U behandel my soos 'n spesiale gas. Ek geniet alles in oorvloed. U sal vir my goed wees en my lief hê solank as wat ek lewe. Ek sal naby U lewe tot ek die dag doodgaan. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U beloftes vir ons vas is, dat U beloftes om saam met ons die pad te stap verseker is. Dankie Here, dat U nog elke dag vir ons sorg, dat U elke week vir ons tot rus bring, dat U ons bring by waters waar rus is. Here, dankie dat probleme ons nie onder hoef te kry nie, want U is altyd by ons. Here, dit troos ons weer eens dat U lei en beskerm. Dankie laat U ons altyd veilig voel. Amen.